my genigtig. Ek is nou skoon genig, ek is skoon steek. Ek werk en ek werk en ek maak alles aan die kant en jylle wil my nie help nie. Oeh, ek is nou so kwaad. Ek kan dit net nie meer hou nie. Ek is verskrikke kwaad. Nee, nee, Teddy. Stop het nou. Nee, kom, jy wat so leer. Jy moet nou bietjie opruim, hoor. Kom, kom, begin opruim. Mama is nou heeltemal kwaai. Karin, Karin, kalmeer nou net. Nee. Help, ons sal nou, ons beloof, ons jammer, ons sal nou begin opruim. Ons sal jou help, hoor. Ek dink nie so nie, man. Nee, ons sal regtig help, hoor. Oh. Ek sien net vir jou, jylle moet nou hierdie gemors regmaak, hoor. Ek gaan nou net koffie of iets drink. En dan sê ek nou vir julle, julle beter hier aan die kant maak. Hoekom hou julle altyd aan totdat ek 'n monster word? Kyk net hoe mooi lyk die kamer nou. Alles is opgeruim. Alles is mooi in hulle mandjie gegooi en gepak, behalwe Teddy se tandeborsel. Want daarmee gaan hy speel. So Juffrou Karin, het jy gesien, alles is nou weer mooi reggepak soos wat ons beloof het. Ja, maar lyk ek nou nog soos 'n monster? Nee, glad nie meer. Lyk ek nie soos 'n monster? Gelukkig nie. Oh, dis omdat jy en Teddy my gehelp het en kyk hoe sê Teddy, hy is verskriklik jammer, hy het so omgekap. Mama's lief vir jou, hoor Teddy, en dankie om Gerard dat jy so mooi gehelp het om op te ry. Maar weet jy, maatjies, partykeer raak mama of papa of juffrou ook 'n monster. Want dan luister julle nie altyd mooi vir ons nie. En ons wil net hê julle moet leer om vir ons te luister. En in hierdie tyd wat dit so moeilik is vir mama en papa om by die huis te wees en al ons kinders, dan moet julle weet, dis eintlik vir mama en papa baie lekker en ek dink is vir julle baie lekker om vir mama en papa by die huis te hê. Maar dan moet almal saamwerk, né? So ons moet baie keer ook lekker buite speel, dat mama en papa ook net 'n bietjie hulle werk kan doen en nie net die hele tyd onder hulle voete is en dan nog omkrap ook. Die juffrou het 'n storieboek van die mama wat 'n monster word en ek wil hom gou-gou vir julle lees. En dis die voorblad en dit is hoe die mama gelyk het toe sy nou heel op haar eerste was. Maar kom ons lees en ons hoor, hoekom het die arme mama soos 'n monster gelyk? Ons was net besig met ontbyt, toe die foon lui. Hallo, sê mama. Oh, dis 'n verrassing. Ja, natuurlik. 4 uur, gaaf. Sien julle later. Totsiens. Sê mama, julle neefies en niggies kom tee drink. Die huis is teen mekaar. Daar's niks om te eet nie. Ag nee, sug Jan. Kinders, maak julle hare op en kam julle beddes en doen dit ordentlik. Ja, mama, kreun ons twee. Ons verstaan wat sy sê. Sy is eenvoudig nie haarself nie. Sy skoon deur mekaar. Mama, omtrent die hele môre huis aan die kant. Dis vreeslik baie om te doen. Soos ontbyt skottelgoed was, meubels mooi blink maak, kathare opsuig, die toilet uitskrob. Ek en Jan vergeet skoon van ons beddens. Ons speel ons kampeer in die oerwoud. Ons het ons gate uitgeniet, maar ek glo nie mama was baie beïndruk met ons nie. Toe moes ons almal eers winkel toe gaan. Sal julle twee nou ophou beklei? Gil ma. In die supermark wil ons natuurlik dadelik 'n pakkie chippies hê. Maar mama sê, nee, nie nou nie. Sy word al kwaader en kwaader en ons sien sommer, sy is aaklig. Na rukkie is ons so verveeld dat ons op ons eie inkopies doen. Net hoe dit nou regtig na pret begin lyk, bots ons met 'n ander trollie. Toe ek opkyk, sien ek 'n man staan
en hij kijkt naar ons. En waar is jullie ma? Vraag hij kwaai. Hier, grom ma. Ek begin huil, want ma wil nie vir my lekkers koop nie. Sst, sis Jan, allemaal kyk na ons. Toe huil ek eers. En ja, Jan begin ook sommer huil. Toe ons by die huis kom, pak ma die sakke uit en ons probeer een koek pak. Maar ons mors so vreeslik, dat ma sê ons moet skoort en buite gaan speel. Toe maak ek en Jan vir ons een avontuurpark op die graspark. En ons rij fiets dat die modderspad. Modder, bodder, flodder, skree Jan elke keer. Kort daarna begin het reën en ons gaan in. Mama het die tafel mooi gedek. Alles lyk so lekker, dat ons eenvoudig bietjie moet proe. 7 toebroodjies, 4 kolwyntjies, 10 beskuitjies en byna die hele laag sjokoladekoek eet ons op. Ma besef nie, ma gaan graad nie hiervan hou nie. Toe laat ons hardloop ons boon toe. Dit ook nog, sug Jan en stop 'n half geëte beskuitjie in sy sak. Toe hoor ons iemand, doef, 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 met die trappe opkom. En ons duik onder die bedde goed in. Jan kyk op sy oorloosie. Dit is al byna 4 uur. Skielik, bars die deur oop. Ek het ma nog nooit so kwaad gesien nie. Sy wil skree, maar al wat uitkom is rook en vlamme en 'n verskriklike gebrul. Help, fluister Jan. Nou is sy regtig toet en taal mal geword. Maar ma sak net flop, neer op 'n stoel. Ek was eers 'n gawe mens, kreun sy. Maar julle morsery en bekleierery, julle gekerm en gegil, het my verander in 'n monster. Ag, arme mamma, ons het nie geweet wat om te sê nie. Toe maak ons sommer die hele kamer aan die kant. Ek maak vir mama 'n koppie tee en ons stel ons baadjies en stewels op en suig sommer die vloer skoon. Ons bere ons fietse in die garage, ons maak nog 'n paar toebroodjies. Ons is net besig om hare te kam toe mama inkom. Ek is so jammer, sê sy. Ek was nou regtig 'n monster. O, mama, skree ons al twee, ons is so jammer. En toe hou ma ons mekaar styf vas. Ding dong, skielik lui die deurklokkie. Ons neefies en niggies is daar. Toe mama afgaan om die deur oop te maak, sien ons dat sy nogal monsterhare het. Gelukkig kon ons haar keer en waarsku. Vinnig kan mama haar monsterhare weg, voordat sy die deur oopmaak. Sjoe, ons het net alles betyds klaar gekry. Tannie Josie lyk beïndruk. Oeh, sê sy, kyk net hoe fraaitjies is alles. Ek hoop nie jy te veel moeite gedoen nie. Ag nee, dis niks, sê mama sag. Sien julle maatjies nou hier? Die niggie en die neefie. Maar toe ons tee drink, is my niggie en neefie verskriklik stout. Regte monsters. Hulle sien nie eers wat ek sien nie. Hulle ma is besig om 'n lang groen staart te groei.